In Genesis 3 vers 19 lees ons: In die zweet van jou aangezicht zal je brood eet. En allemaal van ons heeft het al ervaar, om te leven in een vervloekte, zondige wereld, waar dorings en dissels ons las is, is niet makkelijk nie. Maar dan hoor ons Jezus een soete stem wat sê: Kom naar mij toe, allemaal wat vermoeid en belast is, en ik zal je de rust geven. Vermoeid en belast, was u al daar? Met die heilige epidemie, die inperkings, geliefdes wat ziek is, geliefdes wat ons dier die dood verloor, is u moontlik op die oomblik vermoeid en belast? Hierdie weekse les, kyk ons naar Matteus 11 vers 28 tot 30, en sien hoe ons, selfs in een tyd soos die, ware rus kan ervaar. Ons gaan kyk naar die las wat ons dra, in teenstelling met die las wat Jesus voor ons aanbied. Dan verseker Jesus ons in vers 30, want my juk is sag, my las is lig. Baie welkom by nog een bespreking van ons weeklikse les, saam SSL. Hi, weer welkom by SSL, ons weeklikse bespreking van elke week se les. Ons is hierdie week by les 5 van die derde kwartaal vir hierdie jaar, 2021. En les 5 se opskrif is Kom na my toe vir 24 tot 30 Julie. Ons vind hierdie week se geheueteks in Matteus 11 vers 28 wat soos volg lees: Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Ek lees weer: Kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Matteus 11 vers 28. Ons sê baie welkom aan elkeen van julle wat kom inloer, ook baie welkom aan leraar Craig Baxter, wat weer saam met ons hierdie week die lesie bespreek. Baie dankie leraar vir leraar se bydra. Dis altyd 'n voorreg, David. En dan sê ons ook welkom aan Liefie. Sy gaan nou nie die lesie saam ons bespreek nie, maar sy is daarom hier vir morele ondersteuning. So kan my skat hoor, leraar. Ja. Kan ek vir leraar vra, voordat ons aangaan, dat leraar vir ons open met gebed, asseblief? Kom ons bid saam, onse Vader Here. Al gaan al hierdie dinge aan in die lewe, ons kan na u toe kom, wat vir ons rus gee. Help ons om 'n bietjie meer van dit te verstaan vandag, hoe u rus vir ons gee in 'n wêreld wat buite beheer is. Wees met ons terwyl ons aanbied en lei elke persoon met u Heilige Gees in Jesus se naam. Amen. Amen. Baie dankie leraar Craig. Sondag vir 25 Julie se opskrif is Ek sal julle rus gee. Leraar Craig. Okay. En die eerste vraag vir die dag daar, of althans, ek wil net sê, jy sal sien, die hele les gaan oor hierdie verse, Matteus 11 vers 20 tot 28, elke liewe dag, en ek doen nou hierdie klein stukkie, ek sal julle rus gee. Die vraag is, lees Matteus 11 vers 20 tot 28, waar Jesus sê, kom na my toe, en allemaal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. In watter context spreek Jesus hierdie woorde? Hoe gee Jesus ons rus waarvan hy hier praat? Nou die context van hierdie is, Jesus praat oor Gorazin, Bethsaida, Tyrus en Sodom, wat gestraf is vir hulle sonde. Okay? So dit is in die context van sonde wat wat hierdie genoem word, en ons bekommernis oor dinge, ons verslawing oor dinge, so die context gaan hoofsaaklik oor sonde, en hoe Jesus ons gaan help. Het sê, Daniel les, ek hou van die eerste twee paragrawe baie gauw, en net soos die mens praat Jesus ook binne, een bepaalde context, as een mens hom wil verstaan, moet jy dus die context van sy woorde begryp, vooral
as jy hom nie verkeerd wil verstaan nie. Matteus 11 dui op die keerpunt in die evangelie volgens Matteus, die veroordeling van belangrike Galileese stede en die skerpste woorde wat hy tot dusver in hierdie evangelie geuiter het. Jesus en die gedeelte wat ek regtig van hou, Jesus sê hierso, Jesus plak nie pleistertjies op putsore nie, maar bring 'n skalpel nader en sny dit oop. Hy wil genesing bring. Boonop gaan hy om met die verkeerde soet. Hy sê ook dat hy in staat is om sonde te vergewe wat die godsdienstige leiers van sy tyd se ore behoorlik laat tyd het. So Jesus gee nie om wie jy is of wat jou sonde is of wat ek al. Hy sal met jou praat. Hy sal vir jou help in enige opsig. En het maak nie saak wat die slim mense sê, o, kyk, hy is nie mooi aangetrek nie. Kyk dit, kyk dat. Okay? Hy het nie, he doesn't have a good background of wat ek al. Jesus het geen saak met enige van daai nie. U kan na Jesus toe kom in die context van sonde, in die context van uw probleme. Verder, bietjie verder af sê dit, voordat een mens echte jou laste kan neersit, moet jy eers besef dat jy nie alleen kan dra nie. Om die waarheid te sê, die meeste van ons sal eers na Jesus kom nadat ons ware toestand besef het. Partij van ons moet die bodem slaan om te besef, ek het iets meer nodig in die lewe. Hierdie wat ek probeer na gryp, help my glad nie. Jesus se uitnodiging is dus aan ons aan die behoeftes. In die Engels, ek hou daarvan, het sê, Jesus' invitation is need-based. So dis nie wat jy wil hê nie. Jy wil 'n Ferrari hê, of wat ek al jy wil hê nie. Maar dit is wat is jou behoeftes. En in Matteus 11 vers 28 begin dit met 'n imperatiewe, okay, vorm van die Griekse woord. Kom is nie optioneel nie. So Jesus sê, kom na my toe. Hy, dis nie eens dat hy vir jou smeek nie. Hy sê, kom, ek het rus vir jou. Die vraag op die einde van die dag is, watter laste dra jy? Hoe kan jy leer om daardie dinge na Jesus te bring en dan die rus te smaak wat hy 'n mens gaan bied? 'N Rus waaroor hy so 'n geweldige hoë prys betaal het. Nou, my antwoord wat ek hierson nie geskryf het is dat meeste mense is vandag verslaaf. 99.999% van mense is verslaaf. Dalk is jy nie verslaaf van onwettige goed nie, maar dalk is jy verslaaf van tomatiesous, aan mayonnaise, aan wat, aan koffie, aan wat ek al dit mag wees. Okay. Op die oomblik is ons dalk bekommerd oor die toekoms. Ons het geen idee wat aangaan nie. Ek het finaal besluit dat ek maar vir die vaccine gaan, nadat ek so lank uitgehou het, en ek sê vir my pa, dis Russian roulette. Jy weet nie, moet jy dit vat of moet jy dit nie vat nie? Okay, maar daar is al hierdie bekommernisse wat vir ons mal maak. Ons gaan elke liewe oomblik op Jesus moet staat maak, vir elke liewe besluit, elke liewe ding, en dan gaan hy rus vir ons gee, want ons weet dat hy weet wat is die einde, en hy weet wat is die beste vir ons. David. Baie dankie, leraar, baie, baie waar. Ek wil graag van hierdie geleentheid gebruik maak om weer eens dankie te sê vir elkeen wat by ons inskakel en die versoek om asseblief saam met ons hierdie lesie te bespreek. Hieronder op ons YouTube-blad is hier 'n besprekingsgedeelte waar het sê comments. Daar kan u kommentaar lewer, ook op ons Facebookblad en ook op ons webtuiste. Is daar plek waar u kommentaar en u gedagtes met ons kan deel. Ons vra dat u asseblief die duimpje op knoppie sal druk,
dat u by ons sal aansluit deur aan te teken hieronder, wanneer ook die aanteken knoppie gedruk het, gaan daar 'n duimstop, ag 'n klokkie wees. As u op die klokkie druk, sal het vir u in kennis stel wanneer ons elke week se les plaas. Ons wil ook graag vir diegene wat voel hulle word geseën deur hierdie bediening vra, as dit moontlik is dat u ons finansieel kan ondersteun. Daai besonderhede is ook hieronder op ons YouTube blad in die beskrywing hieronder. Baie dankie leraar. Kom ons gaan oor na maandag toe vir 26 Julie. En maandag vir 26 Julie is neem 'n juk op julle. Nou ek wil graag net weer Matteus 11 vers 28 tot 30 net lees, want dis hierdie drie gedeeltes waarna ons gaan kyk op maandag se gedeelte. Dit sê kom na my toe almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart en julle sal rus vind vir julle siele. Dan vers 30, want my juk is sag en my las is lig. Nou, ons het nou net gehoor hoe leraar gesê het dat dit is belangrik en dit is imperatief dat Jesus sê ons moet kom. Dit is nie optioneel nie. Ons moet na hom toe kom. Want dan sê Jesus ook hierso, hy sê ons moet neem en ons moet leer. Wat sê hy? Eerstens, neem my juk op julle en leer van my. Maar my vraag is, wat ek wil vra, hierdie juk van Jesus wat ons op ons moet neem, wat is daar die juk? Wat is Jesus se juk? So ek weet nie of leraar kortweg vir ons miskien wat leraar dink wat Jesus se juk is nie. Ek gaan Lukas 4 vers 18 tot by vers 19 vir ons lees. En dit is Jesus se woorde hierso. Hy sê die gees van die Here is op my omdat hy my gesalf het om die evangelie in die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbrysel van hart is te genees, om aan gevangenes vrylating te verkondig en aan blindes herstel van gesig, om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Here aan te kondig. En ek dink, leraar, help my nou, dit is Jesus se juk, om die karakter van die Vader aan ons te openbaar, deur die liefde van die Vader op ons uit te leef, om die armes, die verdruktes, te help en op te lig, en verlossing voor te bring. Wat sal leraar sê, wat is Jesus se juk? Definitief, David, wat jy nou gesê het. Yes. Ek wil ook net byvoeg daar, ek het die STL Bybel kommentaar gekyk, want ek het gedink, wat is hierdie juk? En wat ek daarby uitgekry het is, die juk is 'n teken van onderdanigheid, sien ons in Jeremia 27 vers 1 tot 11, wat dit ook in die teks genoem word. Ook, Jesus sal ons leer hoe om 'n swaar las te dra, en hoe om onderdanig te wees teenoor dissipline en opleiding. Yes. Ja, die lesie sê hierso, ons onderwerp ons aan die juk en aanvaar die taak wat hy ons gee om die wêreld tot seën te wees. Ons dra dus nie sy juk alleen nie. Nee, ons is bloot saam met hom gejuk, want sy juk is sag en sy las is lig. En wanneer mens kyk na die Griekse betekenis van die woord juk, wil die idee voorkom dat dit is ietsie wat nie alleen gedra word nie. Dit is 'n ding wat gedeel word om te dra. So Jesus se juk is die wil van die Vader. En ons juk is dan ook die wil van die Vader. Die wil van Jesus wat die wil van die Vader is. Maar hoekom sal hy ons voorstel om hierdie juk te dra? Want in Matteus 11 vers 28, onthou ons het gelees, kom die wat belas is. Maar tog sê Jesus vir ons, kom vat my juk, en die juk is mos 'n las. 'n Juk is daai ding wat 'n mens om die beeste se nekke sit sodat hulle die vrag kan dra, die vrag kan trek. Nou vra hulle dan hierso, in vers 29 praat Jesus nou van die juk. Hoe verskil die twee van mekaar? Die wat ons belas en die juk wat Jesus vir ons voorstel. Wat is die kontras? Wat is die verskil tussen die twee? En my persoonlike ondervinding is
die belasting kan wees die gewig van die wereld, van al die verantwoordelikhede, van die druk, van die moeilikhede, die siektes, die hartseer. En ja, Jesus verlos ons van die bekommernisse, van die las wat so op ons druk, maar ook die las om te probeer om gered te word deur die onderhouding van die wet. En ons gaan vrijdag gaan ons na 'n baie belangrike stelling kyk wat hier aan gaan raak. So ek wil nie verder oor dit gesels, ons gaan weer daarna kyk. Maar die las wat Jesus vir ons gee, is die las wat ons gaan besef wat het is, wanneer ons die tweede bevel wat hy hierso vir ons gee. Want dan die eerste bevel is, neem my juk op julle, maar die tweede is, en leer van my. Wanneer ons gaan leer van Jesus, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. Sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar ewige lewe sal hê. Dit is die wil van die Here. As ons hom gaan leer ken in dat hy het sy godsgelyke bestaan nie beskou as iets waaraan hy moes vashou nie, maar hy het dit laat gaan, homself leeggetap. Uit die vorm van een dienskneg aangeneem en toegevind in die vorm van een dienskneg om homself nog verder verneder die vorm van een mens aan te neem. Hy was gehoorsaam geweest door die dood van die kruis. En wanneer ons hom leer ken, dan besef ons, hierdie las, hierdie juk van redding van siele, om hierdie liefde en die karakter van God aan ander te verkondig, is nie swaar nie. Dit is nie iets wat jou breek nie. Dit is een vreugde om dit te doen. En ons kan dit slegs bekom as ons leer van Jesus. Ons gaan aan. Daarso is natuurlijk verskillende gedeeltes. Ons gaan woensdag bietjie weer daarna kyk. In die Joodse geloof van ouds was die juk 'n algemene metafoor vir die wet. So ons lees in Handelinge 15 vers 10, lees ons die volgende. En hierdie gedeelte wat mense gebruik wat sê, ja, ons hoef nie die wet te gehoorsaam nie, die wet is nie nodig nie. Nou dan, dis nou vers 10 van Handelinge 15, waarom versoek julle God hier op die nek van die disciples een juk te lê wat ons vaders en ook ons nie in staat was om te dra nie? En dan sê die mense, sien daar, jy moet nie die wet gehoorsaam nie. Maar ek gaan mense, as die mense net die vorige verse wil lees van vers 5 af, maar sommige gelowiges uit die partij van die fariseers het opgestaan en gesê, dis noodsaaklik dat hulle besny word en bevel ontvang om die wet van Moses te onderhou. So dis waar oor hierdie gegaan het. En dan vooral ook kyk na Galasiërs 5 vers 1, maar ons gaan donderdag daarna kyk. Die lesie sê so, om onder die juk van Jesus te wees, beklemtoon die bereidwilligheid om getrou en gehoorsaam in Jesus se voetspore te volg en om aktief deel van sy sending te wees. En dan hieronder sê dit, dat motief een groot rol speel, maar ek wil weer terugkom hier naartoe, as ons by woensdag se les kom, by die laaste gedeelte van die laaste paragraaf. Net so terloops, die van u wat nog nie die lesboekie ontvang het nie, die skakel vir hierdie week se les en die ander week se les, is in die beskrywing hieronder die PDF-vorm, daar kan u die lesie kry en het saam met ons bestudeer. Die vraag wat hieronder gevra word, wat 'n wonderlike belofte, rus vir ons siele. Hoe het jy reeds daardie rus ervaar? Hoe is dit? Hoe kan een mens dit begin ervaar deur op Jesus en dit wat hy ons bied te fokus? En weer eens, leraar Craig, ek het laas week gesê, ou leraar Treiser van de Merwe het vir my gesê, hou op concentreer en te fokus op jou sonde, fokus op Jesus. En dit is een baie Dit is een baie praktiese en een baie behulpsame raaf het daar vir my gegeet. Ek het toegepas in het werk. Want ons fokus so baie op ons swakhede en ons tekortkominge. Maar wanneer ons oë op Jesus fokus, dit wat hy vir ons doen, dit wat hy vir ons bied, maak die dinge soveel makkeliker. Leraar Craig, voor ons oorgaan na Dinsdag toe, is daar iets wat leraar wil bydra hier by Maandagse gedeelte? Nee, dankie David. Okay leraar, dan Dinsdag vir 27 Julie, ek is sagmoedig en nederig van hart. Dankie leraar. Dit sê so aan die begin, sagmoedigheid is deesda 'n ondergewaardeerde karaktertrek. Nederigheid word afgelag. Sosiale media het ons geleer om aandag te gee op skop en die hart te praat. En allemaal wat wilde en exotische dinge aanvang aan die wat
laf en flamboyant is. Jy sien dit ook met hoe die mense hulle foto's neem van mekaar deesdae. Hulle moet allemaal so lelike ding maak. Hulle, dat is nie meer net 'n foto van die ou wat glimlag nie. Hy moet iets leliks doen, maar whatever. Om te weet, die waarheid is, gaan nie so seer oor 'n flinke intellect nie, maar eerder oor die uitleef van die ydel doel, oor die eenvoud van die oprechte geloof wat van afhankelijkheid aan God getuig. Die engele van God kom nader aan diegene wat nederig bid in leiding van boevra. Aan die silkes word die Heilige Gees gegee, sodat al die skatte van die waarheid aan hulle bekend gemaak word. Die eerste vraag vir die dag daar is, lees Matteus 5 vers 5, 1 Petrus 4 en Jesaja 57 15. Hoe sal jy gebaseer op hierdie teksverse sagmoedigheid en nederigheid definieer? Die antwoord wat ek daar gekry het nie. Ekskuus, ek moet op die regte bladsy hysop. Sagmoedig is nie om swak te wees nie. In English it is meek is not weak. Groot ou en hy kan jou in 'n oomblik net op die kop slaan en brrr, daar shatter jy en jy val mors dood. Okay? Sagmoedigheid vir daai ou is om nie mense te slaan wat hy weet hy kan hulle verkrag. Jesus kon ons in 'n oomblik net so hy kon die duivel net so doodgedruk het soos 'n muskiet. Okay? So om sagmoedig te wees, is nie om swak te wees nie, dit is om terug te hou daai wat jy eintlik kan doen. Okay? Ons moet onaanvaarbare sonde vergewe. Dit is vrek moeilik. Wanneer iemand iets aan jou doen wat onaanvaarbaar is, dan wil jy nie vergewe nie. Ons het nodig om te leer, Here, U het ons vergewe van al die nonsens wat ons aangevang het. Leer my om die onaanvaarbare sonde te vergewe. Met ons verhoudings wil ons altyd wen. En dit is so moeilik. Ons is moeg ook al om in te gee vir mense, want ek het al ingegee vir 15 jaar. Nou wil ek nie meer ingee nie. Nou gaan ek vir die persoon wys dat hulle nonsens praat. Wat ek daar geskryf het is, Here, leer my om nederigheid uit te beeld. En toe loop ek kombuis toe. Toe wil ek net 'n breek hê van die les. En ek kry my koppie uit. En op my koppie is Psalm 46 vers 10. En het sê, wees stil, want ek is God. Daar is hoeveel goed wat ek nie gaan oplos nie. Dit maak my mal, maar en ek maak myself maler. Maar sal ek in nederigheid optree en laat die Here my help om hierdie ding te prosesseer en oor dit te kom, oor myself te kom. Die grootste ding is om oor myself te kom, sodat ek kan voortgaan met dinge. So, die les sê dit mooi. Sagmoedigheid, vriendelijkheid en deernis beteken nie dat een mens een swakling is nie. En het praat van Jesus en het sê, wanneer ander hom geconfronteer het, het hy nie te min dapper sy man gestaan. Ek wil net sien, is dit hier? Nee, dis op 'n ander plek wat ek iets wil sê. Jesus se sagmoedigheid en nederigheid gaan duidelik die van Moses vooraf. So, Jesus se sagmoedigheid is ver bo Moses se sagmoedigheid. Dit is nie net nederigheid wat tel nie. Dit is nie net Jesus se nederigheid wat tel nie, maar die
ook wat hy op die kruis vir ons gedoen het. So, ons moet al twee hou en ons moet die balans van al twee hou. David, ietsie te sê daar. Amen, baie, baie dankie leraar. Ek is sagmoedig en nederig van hart en daardie gesindheid moet in ons wees wat in Christus Jesus was. En ons moet elke dag bid en werk daarna toe. Maar Jesus sê hierso by Woensdag vir 28 Julie, want my juk is sag. Nou soos ek reeds genoem het, 'n juk is daai ding wat om die nekke van 'n dier gesit is, wat trek of 'n donkie of dit nou 'n bees was. En gewoonlik moes hulle swaar vragte, hulle moes miskien geploeg het, om daai ploegskaar deur die grond te trek, is baie baie harde werk. En hierdie ding het dan wonde veroorsaak op die vel van die dier met die geskaafery, want dit was ure en ure en ure gewees. Dan was daar verskillende dinge wat hulle gedoen het. Hulle het wol skaapwol gevat, skaapvel en dit dan aan die onderkant gesit of lappe of enigiets om dit bietjie sagter te maak vir die dier sodat die dier nie moet seer kry en dit infeksie en daar probleme veroorsaak nie. Nou met dit in gedagte sê Jesus vir ons, want my juk is sag. So ons het tot dusver gekyk na kom na my toe van vers 28 af. Almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart en julle sal rus vind vir julle siele. En dan sê Jesus in vers 11 die eerste gedeelte, want my juk is sag. So hierdie juk dan wat ons moet dra, waarna ons na gekyk het ook op maandagse gedeelte. Hierdie juk sê Jesus is sag. Nou, die lesie sê by die eerste vraag by Woensdag, die Griekse term in Matteus 30 vers 11, wat as sag in die ou Afrikaanse, nuwe Afrikaanse Bybel vertaal word, kan ook as goed, aangenaam, nuttig of welwillend vertolk word. Het is baie interessant om altyd te kyk na die verskillende betekenisse van die woord en mens kry dan so mooi duideliker siening en ek het die e-sort wat mens gratis kan download wat my ook baie baie help om te kyk na die tipe betekenisse van die woorde. En is nog interessant, goed, dis nou hierdie wat hy sê, my juk is sag, goed, aangenaam, nuttig, welwillend. Dit sê baie mense voel egter deesdae dat die wet van God autoritair is. Want onthou nou, wanneer die Bybel gepraat het van die juk, het dit gepraat baie keer as 'n simbool van die wet. So baie mense glo dat die wet van God autoritair is, ook dat dit moeilik is om na te kom en soms selfs irrelevant is. En ons weet dat dit 'n siening in die Christenkerke vandag is dat jy hoef nie meer die wet van God te gehoorsaam nie. Dit is vir die mense in die Ou Testament gewees. Hulle vra hy so, hoe kan ons die sulkes help om die pragt van die wet raak te sien en hoe hulle tot liefde vir die gewer van daardie wet te inspireer? Nou, die tweede vraag om daai vraag na te kyk, is die wet van God irrelevant? Daar's baie verse wat in die Bybel gebruik word wat mense gebruik om te probeer sê dat die wet van God is relevant, dit is nie meer nodig nie. In Galasiërs 5 vers 1 is een, en Galasiërs 5 vers 1 sê, staan dan vas in die vryheid waarmee Christus ons vrygemaak het, en laat julle nie weer onder die juk van diensbaarheid bring nie. En dan sê die mense, sien julle daar, ons is vry in Christus, die wet is 'n juk, ons is nie meer onder diensbaarheid nie. Maar vers 2, lees, kyk, ek Paulus sê vir julle, dat as julle julle laat besny, Christus vir julle tot geen nut sal wees nie. Baie van hierdie teksverse wat gebruik word, as ons gaan kyk wat die konteks daarvan is, gaan oor die besnydenis, die seremoniële wette, wat gewys het na Jesus, wat hy sou kom doen op die kruis, as die lam van God. En dan sê die mense, maar dit praat ook van die wet van God, wat verkeerd is, wat vertuwelik is. En daarom wil ek graag weer vinnig teruggaan na 'n Dinsdagse gedeelte, die laaste paragraaf. Het ons mos laas gelees, om onder die juk van Jesus te wees, beklemtoon die bereidwilligheid om getrou en gehoorsaam in Jesus se voetstappe te volg en om aktief deel van sy sending te wees. Nou, die mense sê die wet is nou hierdie las en ons hoef nie meer die wet, Heer, ons van hy las laat ontsla raak. Maar as ons die Bybel gaan kyk, Matteus
5, hoofdstuk 5 tot Matteus hoofdstuk 7, sal ons sien dat Jesus baie meer streng was op die wet as wat die fariseers was. Jesus op een sekere gedeelte sê daar, pas op vir die fariseers. Julle moet doen wat hulle sê, maar moet nie doen wat hulle doen nie. Want hulle die mense voorgesê om die wet te gehoorsaam, maar hulle self het nie die wet gehoorsaam nie. So hy sê, dit wat hulle sê, doen dit, maar moet nie doen wat hulle doen nie. Die lesie sê hier so in die onderste laaste gedeelte van hierdie paragraaf by Dinsdag, Jesus se interpretatie van die wet, soos uitgebeeld in die bergrede, Matteus 5 tot 7, is selfs radikaler as die van die fariseers. Want Jesus gesê, dis nie net jy mag die overspel pleeg nie. As jy net vir 'n vrou kyk en haar begeer, het jy overspel gepleeg. So Jesus het dit meer ernstig gemaakt, sê het oor die daad en selfs oor die gedagte. En dan sê jy baie belangrike ding hier so, wat vir my so mooi aansluit by woensdagse les, wat die vraag so mooi beantwoord. Dit sê, dit vereis hartchirurgie, een hartoperasie, een operasie waar die motiewe transformeer. So my motief was eers gewees, ek moet die wet van God gehoorsaam. Oh, en dit is so moeilik, ek mag nie dit nie, ek mag nie dat. En nou moet ek weer Sabbat die ding doen, en ek moet die ding doen, en het is so een slep, en ach toch, en dit was my motivering geweest. Hoekom doen ek dan hierdie goed? En ons gaan vrijdag, gaan ons die vraag vra. Maar die motivering is baie, baie, baie belangrik. Dit sê ongeacht wat Paulus precies met slawe juk bedoel het, dis nou Galasiërs 5 vers 1, is een ding seker, dit dui beslis nie op die onderhouding van die wet van God nie, oftewel die 10 gebooie nie. Want die 10 gebooie word op ons harte geskryf, en ons wil baie graag dit doen, nie omdat dit die Bybel so sê nie, maar omdat Jesus vir my gesterf het, en dat my begeerte nou in my hart is, ek dieselfde siele las, dis nou daai juk, siele las as Christus en as die Vader dra vir die redding van siele. Ek wil nie my medemens te nakom nie. Ek wil nie God te nakom nie. Maar nou sien jy gedeelte hier onder hierdie heel laaste paragraaf, die heel laaste sin, wat ek hiermee saamstem nie. Weer eens, ons Afrikaanse lesies word uit die Engelse boekies uit vertaal, en as jy na die paragraaf kyk, die laaste sin sê glad nie wat die Engelse vertaling sê nie, en ek stem 100% saam wat het sê nie, dit sê daar so, daar die verlossing kom echter nie deur die wet nie, dit is nou die verlossing in Christus, dit sê die verlossing kom nie echter deur die wet nie, wat waar is, dan sê dit nou hier so, maar, deur die gerechtigheid van Christus wat ons dek, en ek stem nie daarmee saam nie, want Jesus kon regverdig gelewe het, vir sy 33,5 jaar wat hy op aarde was, geen sonde gedoen het nie, dit sou vir my niks beteken het, as hy nie vir my gesterf het op die kruis nie, sy offer aan die kruis, wat vir my die verlossing bring, nie sy gerechtigheid nie, nie enige ander heilige sy gerechtigheid nie, dit wat Jesus vir my gedoen op die kruis, dit is waar my verlossing vandaan kom. Ons sal nou in vrijdag lees, wat die gerechtigheid van Christus teweeg bring. Is daar Jesus wat enig een van julle vir ons wil bijdra, as jy nie my saamstem nie, is ok, ons hoef nie met alles saam te stem nie, maar deel jy gedagte rondom hierdie sin wat hier gebruik word, en kom ons kyk wat kan ons met mekaar leer aangaande dit. Leraar, voordat ek die laaste vraag vraag hier so by woensdag, is daar iets wat leraar wil sê rondom daai? Nee, dankie, David. Okay, leraar, kyk bykie na wat, hoe daai paragraaf in Engels sê, hy sê hom bykie anders, hy sê vir my dit baie mooi in Engels, en miskien kan leraar gou dit vir ons lees, ach asjeblief, leraar, hierdie Engelse boekie daar, asjeblief. Van We Can Be Sure. Ongeacht wat Paulus precies met slavejuk bedoel het. Okay, we can be sure that whatever exactly Paul meant by the yoke of bondage, he was not referring to obedience of God's law, the Ten Commandments. On the contrary, it is through obedience by faith, understanding that our salvation is secure, not based on the law, but based on Christ's righteousness, covering us that we can have true rest and freedom. Nou sê, so dit sê nie dat ons verlossing kom van die gerechtigheid van Christus af nie. Dit sê dat die gerechtigheid van Christus is vir ons die motivering. Maar ons gaan dit duideliker sien by vrijdag. Die laaste vraag hierso is, om 'n lewe van gehoorsaamheid aan Godse wet te leef, bring meer innerlike rus as 'n lewe van ongehoorsaamheid aan daardie wet. Hoe so? Wel, dit is eintlik 'n dom vraag. Kom ons kyk bietjie wat in ons land aan die gang is en hier laaste ruk gebeur het, omdat die wet van God veronagtsaam was, soos diefstal,
moord enzovoort. Ons het nou eerstehands ervaar wat die resultate daarvan is. Ek gaan weer die vraag lees. Om 'n lewe van gehoorsaamheid aan God se wet te leef, bring meer innerlike rus as 'n lewe van ongehoorsaamheid aan daardie wet. Hoe so? Deel asseblief u kommentaar saam met ons. Ietsie wat leraar wil byvoeg of gaan ons begin met donderdag? Ek dink jy het alles daar gesê, David. Ek het net neergeskryf, breek van die wet bring skuldgevoelens. Amen. Amen, dankie. Okay, so donderdag, my las is lig. Jesus se laaste sinsnede in Matteus 11:30 gebruik die beeld wat daarop dui dat 'n mens iets met jou saamdra. My juk is sag en my las is lig. Toe moet ek ook 'n bietjie opsoek laat ek presies daar kan verstaan. Die eerste vraag vir die dag daar is Moses was verheug om sy skoonpa Jethro te sien nadat die volk Egipteland verlaat en deur die Rooi See gegaan het. Lees Exodus 18 vers 13 tot 22. Wat beteken dit om 'n ander se laste te dra in hierdie verhaal? So wat dit hierso beteken is hierso gaan dit oor die las te deel met ander. Deel jou take met mense wat bevoeg is om dit te doen. En die bevoegdheid kom uit in die paragraaf net onder dit in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 26. Die verskillende gawes, die oog kan nie doen wat daai kan doen nie en al daai. So moenie alles self doen nie. Ons het nodig om take ook uit te deel. Baie kere dan ons voel nie daai persoon is bevoeg om dit te doen nie of ons het hulle al reeds gevra om dit te doen en hulle doen dit nie soos ons wil hê nie of wanneer ons dit wil hê nie, dan doen ons die ding self. Ons het nodig om mense op te lei. Dit is frustrerend om mense op te lei. Party mense weet nie eens hoe werk 'n muis nie. 'n muis van 'n komputer. Okay? En as ons die taak deel en dan then we empower them as well. So laat ons die taak deel. Het sê verder hier af. So Moses se skoonpa het gesê dat Moses 'n struktuur moet skep sodat hy die grootte probleme op die grootte probleme kon fokus en die ander mense die alledaagse probleme kan doen. Laat ons leer. Ons het nodig om vertroue in mense te hê. Geef hulle 'n sleutel en sê sluit op. As hulle 'n fout maak, dan leer ons hulle hoe werk die alarm van die kerk of wat ook al. Nou daar's 'n paragraaf hierso waarmee ek nie heeltemal saamstem in die Engels nie. So David, jy het issue met die Afrikaans gehad. Is nie te sê dat die Engels, maar wat dit sê en dit sê met Jesus se woorde dat sy las lig is en herinner hy die gelowige daaraan dat ons op hom kan staatmaak die grootste lasdraer in alle ewigheid. Net soos Moses met 'n mens leer dat jy ander se hulp moet nie dra van jou laste benodig. Nou ek wil net Psalm 40 vers 8 en is eintlik Psalm 40 vers 9 in die Afrikaans. En dit sê laat ek net die Engels lees laat my kop kan reg inskop. I delight to do thy will O God. Yea, thy law is within my heart. So die Afrikaans sê ek het lus o God om u welbehaag te doen en u wet is binne in my ingewande. So die juk is ook 'n juk van onderdanigheid tot die wet. OK? Ek hoop ek het die regte woord. Ek weet nie of dit voorlegging of onderdanigheid moet wees. But it is a yoke of submission. A juk van onderdanigheid wat ons moet hê. Dis nie net 'n laste deel met jou maatjie nie, maar ook 'n juk van onderdanigheid. Die vraag van
lees die volgende vraag, lees Galasië 6:2. Hoe vervul een mens die wet van Christus door mekaar sy laste te dra? En ek hou van wat het hier sê, om anders sy laste te dra, beteken dat jy iemand wat die pad byste geraak het, reg help door hulle aandag op Godse genade te vestig. En dan besef hulle, ja, maar hierdie God is so genadigvol aan my, en ek gaan weer probeer om recht te loop, want die Heere is so genadevol. Om iemand sy laste te dra, beteken echter ook, dat die mens anders sy swakery verlig, of dat iemand jou ne verlig. Ons kan met mekaar sê, ja, ek sukkel met hierdie issue, en ek sukkel met die issue. Nou, ons moet nie in skinder uitbreek nie. Jy weet, baie kere, dan vertel ons iemand, ja, maar dis wat nou gebeur het, dan wil ons vir die ander persoon sê, nee, maar ek dink jy het so reg gedoen. Laat ons nie in skinder uitbreek nie, maar laat ons mekaar help. Ja, ek sukkel ook met chocolate. Ek sukkel ook met coke. Ek sukkel ook met wat ek al. En wanneer dit en dat gebeur, dan hardloop ek na sulke gemors toe. Laat die Heere vir ons help. Laat ons mekaar se laste dra en help. En die pyn wat ons voel met alledaagse issues, daardoor help. Om die dra van laste te deel, is een Godegewe kerk activiteit. Ek het die Godegewe kerk activiteit. Dit is die doel van besoek. Jy gaan besoek iemand, hoe gaan het? Ek sien jou gras is so lang, wat gaan aan? Jong, my grasnaaier het opgepad 3 weke terug, en ek kry nie die part nie, of my geld is op vir die maand, en, of wat ek al die issue is, en dit is deel van besoek. Jy weet, ek het Mark van Lee vanochtend geluister, en ek het geluister al die slim goed wat ons in die hemel gaan leer. Maar, nou, daar gaan seker nie een tyd kom wanneer ons alles weet nie. Maar, daar gaan een tyd kom wanneer ons baie versadig gaan wees. Ok? En so, waaroor gaan die hemel? Die hemel gaan oor verhouding. Die hemel gaan oor, hey, ek gaan by my maakie en ek sê, hey, kom ek help jy met die, dis een bykie swaar of wat ek al. You know? Ons gaan nie meer huil oor siektes en die klas van goed nie. Maar, die hemel gaan oor verhouding, en laat ons, en is dit nie so hemels, wanneer mense by jou kom, en jy bykie keier, en jong, die vrou, die manse vrou loop, jy weet, ek is enkel, wanneer een manse vrou daarin loop, met die mooie koppie, met ietsie te drink, dan gaan my hartjie so, jy weet, en dis so lekker, en dan praat die ou, en tjef, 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 jy, en daar is een grap hier, en een grap daar, en dit is net, dis lekker. Is dit nie lekker, wanneer ons saam kuier nie? So, dit is een Godegewe kerkaktiviteit, om mekaar sy laste te dra. Die vraag op die einde van die dag is, dink aan die mees onlangse keer, dat iemand jou gehelp het, om jou swaar laste te dra. Hoekom het daardie hulp vir jou so baie beteken? Wie sy laste kan jy help dra? Wat ek hier neergeskryf het, is mense wys, hulle verstaan jou pyn, en dit is wat empatie is, om te verstaan, dalk het ek nie 'n antwoord nie. Ons het 2 mense wat oorlede is in die Welkom gemeente hierdie week, en ek weet nie wat om te sê nie. Ek is 'n predikant, en ek hou eerder my mond, wanneer ek daan toe gaan, en gee eerder vir die persoon een drukkie, en sê verder so min as moontlik. Empathie is om daar te wees, vir jou maakie, om te help, om die last te dra. David, iets bijvoeg. Amen. Ja, die vraag is, dink aan die mees onlangste keer, dat iemand jou gehelp het, om een zware last te dra. Hoe kom daar die hulp vir jou so baie beteken? En ja, ek het onlangs een zwaar last gehad, en ek het die hulp van een vriend gehad, dat ons saam die ding kan werk, en dit was vir my ook baie bemoedigend geweest, dat ons het saam kon doen, en saam die ding kon deurwerk, en kon uitwerk, en ons het mekaar bitter nodig, meer as wat ons rarig besef, het ons mekaar nodig. Dankie leraar, vir die verdonderigse gedeelte,
Kom ons gaan oor na Vrydag toe vir 30 Julie. Nou luister nou hoe mooi sê dit hierso in hierdie stof tot nadenke as kies. In die boek Child Guidance bladsy 267 is hierdie volgende aanhaling. Het sê, as jou werk vir jou te swaar is, as jy oor allerhande probleme en beproewings kla, as jy sê dat jy nie krag het om versoekings teë te staan nie, dat jy nie ongeduld kan oorkom nie, en dat die geloofslewe net optrane is, tjoh, kyk na hierdie volgende woorde, dan kan jy verseker wees dat jy nie die las van Christus dra nie, maar die van 'n ander meester dra. En weet julle hoeveel keer het ek al gesê, ag, moet ek nou alweer dit doen, is daar niemand anders ter wat dit kan doen nie. En dan praat ek nou van die werk van die Here. En dan besef ek daarna, hoe kan die Here so iets, hoekom moet dit wat die Here van jou vra las wees? En het is so waar hierdie stelling, want ek het dit self ervaar. Hierdie las wat Jesus vra wat ons moet dra, het is nie hierdie type las. Om in sak en as die werk van die Here te moet doen met 'n ongelukkige hart nie. Die Here sê hy het 'n blymoedige gewer lief. En ons moet bid, Here, help my asseblief om nie so te wees nie. Help my, Heer, om die las van Christus te dra, nie die las van die vyand nie. Dit is vir my so 'n mooi en insiggewende gedeelte hierdie. Ek wil graag aanbeweeg by die volgende ene, en dit gaan nou dit wat ek aangespreek het by woensdag se les wat ek nie mee saamstem nie. Luister wat sê dit hierso. Ek hoop ek is nou reg hierso. Kom ons kyk. Dit is uit Faith and Works bladsy 38 en 39. Dit lees soos volg. Dit sê: groot is die behoefte aan konstante waaksaamheid en aan opregte en liefdevolle toewyding. Toch kom hierdie dinge outomaties wanneer 'n mens innerlike met geloof en die krag van God op koers gehou word. Ons kan niks, net mooi niks doen om ons in guns by God te bring nie. Ons behoort nie op onsself of ons eie goeie werke staat te maak nie. Nee, as fouterende sondige wesens moet ons tot Christus gaan, sodat ons in sy liefde rus kan vind. Die Here aanvaar elkeen wat hom of haar opreg op die meriete van 'n gekruisigde verlosser beroep. Die saadjie van liefde ontkiem in daardie gelowige se hart, selfs al is daar geen ekstatiese gevoelens nie, beleef die sulkes die vrede van 'n stille en blywende vertroue. En luister nou na die volgende stelling. Elke las is lig omdat die juk wat Jesus 'n mens gee lig is. Jou plig word jou vreugde en opoffering 'n plesier. 'n Mens se lewenspad wat eens op 'n tyd in duister gehul was, baai nou in die strale van Christus se geregtigheid. So wandel 'n mens in die lig van God, net soos Jesus toe hy op aarde was. En dit stel vir my baie mooi, Christus se geregtigheid is vir ons 'n lig, soos wat die Bybel Psalm sê, u woord is 'n lig vir my pad, is 'n lamp vir my pad en 'n lig. Nou kry ek hom nie eens reg nie, 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my. Lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Askies. Dit is wat Jesus se geregtigheid is. Dit wys my die weg. Dit wys my die geregtige pad om te wandel in Jesus se voetspore. Maar daai geregtigheid van Christus, dit red my nie. Dis die bloed van die lam wat my verlossing is. Vir my baie baie mooi stelling daar. Iets wat leraar graag wil bydra. Voordat ek gaan na die besprekingspunte toe. Nee, maar ek het baie te sê in die besprekingspunte. OK, dankie. So hierso is 4 vrae. Die eerste ene is soos volg: onthou jy daardie oomblik in jou wandel met Jesus toe uiteindelik alles aan hom oorgegee het? Deel dit met die klas en noem pertinent hoekom jy daardie oorgawe gemaak het. Nou ek het al dit 'n hele paar keer gedoen. Daar was een keer gewees wat ek baie duidelik onthou, en dan was daar daarna baie kere gewees wat ek hierdie spesifieke oorgawe aan die Here gemaak het. Ietsie wat leraar met ons wil deel daar. Ek kon nie die eerste oomblik onthou toe ek ingegee het nie. Maar vir my moet ek gereeld terug na die Here toe kom. I need to come back regularly and surrender. Amen. Deel asseblief julle
julle ervarings daarso met ons. Ons wil baie graag bemoedig word met julle bekeringsverhale. Luisteraars en kykers, asseblief. Vraag 2. Bestudeer Jesus se gebed in Matteus 11 vers 25 tot 27. Kom ons kyk gou daarna. Dit sê, in daardie tyd het Jesus gespreek en gesê, ek loof u Vader, Here van die hemel en die aarde, dat u hierdie dinge verberg vir die wys en verstandige mense en het aan kindertjies geopenbaar het. Ja Vader, want so was het u welbehaag. Alles is aan my oorgegee deur my Vader en niemand ken die Seun nie, behalwe die Vader. Ook ken niemand die Vader nie, behalwe die Seun en elkeen aan wie die Seun dit wil openbaar. So hierdie gedeelte sê ons moet kyk en bespreek die volgende gedurende klastyd. Hoe leer 'n mens wat genade is? Hoekom verberg God die verlossing vir slim en geleerde mense, maar maak dit dan aan eenvoudiges bekend? Dis 'n baie goeie vraag. Ek het 'n gedagte hier rondom as daar, maar kom ons hoor eers by leraar, wat is leraar se gedagte rondom hierdie een? Antwoord is baie eenvoudig, David. Die nederig sal verstaan en ingee. Want as jy arrogant is, dan wil jy nie hoor nie. Amen. Maar as jy nederig, dan wil jy hoor. Amen, amen. Dit sê die slim en die geleerde mense. Is mense wat dink hulle weet alles. Mense wat nie geleer kan word nie. Mense van hierdie wêreld wat dink, ag, wat? Daar is nie Jesus gewees wat vir ons gesterf het nie. Hy kan nie sterf vir jou sondes nie. Hoe gaan hulle dit aanvaar? Want hulle is te slim vir hulle eie goed, sê mens gewoonlik. In julle lesboekies, hierso by vraag 2, sal julle sien hierso, aan die einde is hierso in Engels geskryf, dis nou maar net weer 'n drukfout daar gewees, waar hulle die Engels moes uitgehaal het, maar ongelukkig het ingehou het. So, jy hoef nie daar aan te streer nie, dit is maar net Engels van die Afrikaans wat net boor het gesit is daar. Vraag 3 sê, dink aan die mense om jou wat swaar aan hulle las te dra, maar wat sukkel om dit na Jesus te bring en by hom rus te vind. Hoe kan 'n mens die sulkes op 'n praktiese wyse help? Of is 'n baie goeie vraag. Leraar? Wat ek daar geskryf het, David, is, ek sal vir hulle byvoorbeeld sê, ek het so en so nonsens aangejaag toe ek jonger was, en nou het ek opgehou om dit te doen, en nou het ek 'n vrede. 'N vrede wat ek nie voorheen gehad het, toe ek daai nonsens aangejaag het nie, het ek nou daai vrede, omdat ek nie meer daai nonsens aanjaag nie. Amen, amen. So, my ervaring is, en dit is net deur die genade van die Here, as iemand wat my baie sleg behandel het, in vele opsigte, en ek het die persoon tegekom na baie jare, onverwag, en ek het nie geweet hoe om te reageer nie, en ek het die Here gevra, Here help my tog net om reg om u karakter uit te leef, of dis nie seker nie presiese woorde wat ek gebid het, maar ek het die Here gevra vir hulp, ek kan nie presies onthou wat dit is nie, maar ek het die Here gevra vir hulp, en ek het net 'n kalmte oor my gekry, en ek was baie vriendelik met daai persoon gewees. En ek het besef, hierdie persoon besef wat hulle aan my gedoen het. En die feit dat ek hulle behandel met respek en met liefde en sagmoedig, daai las wat hulle in hulle harte dra van die wêreld wat hulle vir hulself so klein maak deur mense in te doen, het daai las van hulle bietjie ligter gemaak en besef, maar daar is vergifnis. Daar is liefde. En so die geur van die vergifnis en die liefde van die Here, dat hy ons van daai las wil laat ontsla raak, hy skuldlas, bietjie aan mense, deur ons voorbeeld aan mense te kan openbaar. Die geur van Jesus se liefde en vergifnis en sy begeerte om ons van ons las te laat ontsla, daai skuldgevoelens, as ons net na hom toe kom. Ons voorbeeld, dit was my persoonlike ervaring onlangs gewees, daarby vraag 3. Ok, vraag 4, is nogal 'n rangerige vraag, so kom ons probeer konsentreer terwyl ons dit lees. Bepyn se bietjie die idee dat 'n mens sagmoedig en nederig van hart moet wees. Het hierdie karaktertrekke nie egter 'n negatiewe uitwerking op die gelowige se eie waarde nie? Behoort 'n mens dan nie goed oor jouself te voel nie, veral die van ons wat te min selfvertroue het? Dink nou aan die kruis en wat dit simboliseer. Hoe behoort het 'n mens te help om te verstaan wat Jesus met die voorskrif om sagmoedig en nederig te wees bedoel?
Met ander woorde, hoekom is sagmoedigheid en nederigheid in die teenwoordigheid van die kruis waarlik die enigste geskikte houding om te hê? Wauw, leraar. Ek het baie te sê, so wil jy eerst gaan of sal ek gaan? Nee, gaan leraar, is reg. Okay, ons moet onderskei tussen wat mense wil hê en wat hulle behoeftes is in die lewe. Okay, so miskien druk 'n persoon op vir koffie. Waar is my koffie? Jy weet, die koffie moes al hier gewees het. Okay, ons is nie 'n vloerlap nie. Okay, maar in nederigheid moet ons vir mense reg help. Mense het nie die reg om ons te misbruik nie. Okay, kom ek, kyk, ek gaan 'n baie lelike voorbeeld gee, of nie lelik nie. Spike Milligan, in Engels, sy humor en die nonsens wat hulle het, okay, is terrible, en hulle bespot die Bybel gereeld. Nou, hulle het een daar waar die Christen daar staan, en hulle slaan om die gesig, en hy draai sy wang elke keer. Jy weet, die Bybel sê, draai jou wang. Okay. En hulle slaan om, en jy weet, en so dis eintlik 'n bespotting met die Bybel. Nou, daai, jy moet die ander wang draai, is in Matteus 5 vers 38 tot 40, en ek het weer 'n bietjie vanoggend gaan lees, net om dit te verstaan. Okay, toe hulle vir Jesus in Johannes 18 vers 22 en 23, het Jesus nie daar gestaan en die ander wang net so, laat hulle hom so klap, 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 klap nie. Okay, hulle het hom geklap en hy sê vir hulle, hoekom slaan julle my? Okay, so ons kan onsself verdedig, ons moet net in nederigheid dinge doen, en weet, jy weet, baie kere wil ons op ons regte staan, ons moet baie mooi hier oor gaan dink wat ek nou sê, okay, so, Jesus het nie daar as 'n vloerlap gestaan, terwyl hulle omklap, hy sê, draai die ander wang, maar wat beteken dit, en, laat ek gaan net, excuse, laat ek net hier so by kom, is Matthew 5:38, geen minuut te kans. Dit sê, in die SDL Bybel kommentaar, ek sal baie gauw wees, vers 39, do not seek revenge for wrong suffered. So dis wat het eintlik beteken, draai jou wang. Jesus here seems to refer to active hostility rather than passive resistance. Okay? So ons moenie, as een ou, jy weet die Bybel praat van 'n oog vir 'n oog, dis in hierdie stukkie, dat as ek jou oog uitslaan, dan kan jy my oog uitslaan. Nee, ons moet passief reageer. The Christian will not meet violence with violence. He will overcome evil with good and heap coals of fire upon the head of he who wrongs him. Proverbs 25, verse 21 and 22. Then talking about the cheek. Jesus is more concerned with the spirit that prompts the act rather than the act itself. The Christian will not fight for what he considers to be his rights, but he will submit to injury rather than seek opportunity to inflict it. Jesus himself fully observed the spirit of this command, though he did not literally invite additional injury. En dit sien jy in Johannes 18 vers 22 en 23, waar hy gesê het, hulle klap om my, sê, hey, hoekom klap jy my? En Paulus het dieselfde gedoen in Handelinge 22 vers 25. Dis al wat ek wou sê, David. Amen, baie dankie leraar, baie belangrike punte daai. Wat ek miskien by kan sê, is om sagmoedig en nederig van hart te wees. Dit gaan nie oor jou selfvertroue nie. Dit is nie waar die fokus moet wees nie. Ek is nie sagmoedig en nederig van hart, want ek het nie selfvertroue nie. Ek is sagmoedig en nederig van hart, want ek weet ek is self ook 'n sondaar. En hierdie persoon wat teen my sondig of wat ook al doen, net soos ek vergifnis nodig het, daai persoon vergifnis nodig. Net soos wat ek struikel, so struikel daai persoon. Daai persoon struikel net anderster as ek.
Dit het niks met my selfvertroue nie, dit doen met my vertroue in Christus. En sy vermoë om my as sondaar en selfs daai persoon as sondaar dieselfde te behandel en dieselfde te vergeef. Ons moet sagmoedig teenoor mekaar wees. Ons moet nederig teenoor mekaar wees, soos wat het ook sê in Filippense 2, ons moet die een die ander hoër ag as onsself. En dit is dieselfde om sagmoedig en nederig van hart te wees. Dit beteken nie jy's 'n vloerlap nie. Dit beteken net jy gaan nie jou terugklap, soos leer nou gesê het. As jy met hierdie gesig klap, draai om en loop. Moenie nou gaan staan en vuiste slaan nie en ja, jy nou maar vir my bid want ek kom maar van Duitse bloed af en van 'n baie kwaai pa wat nie sommer ons is gevat het nie. En ek glo baie van ons sukkel daarmee. En dis net die genade van die Here. Hoe verkeer die Here nie al in my lewe my gestop dat daardie 'n natuur nie uitkom nie, maar dat die natuur van Christus uitkom. Waar Jesus sê want ek is sagmoedig en nederig van hart. En so moet ons ook wees. Natuurlik net moontlik deur die genade van die Here, deur Jesus te leer ken. In die eerste plek sê hy kom na my toe. Ons moet na die Here toe gaan. Daar's niemand anders wat vir ons kan gee nie. En hy sal vir ons rus gee. En dan moet ons sy juk en sy las op ons vat. En ons moet besef, ons moet dit van hom leer. As ons van hom leer, sal het nie swaar wees om sy las te dra, die las vir siele nie. Dit sal vir ons 'n vreugde en begeerte en die grootste eer wees, soos wat het die grootste eer van die engele is, om die wil van die Vader uit te voer. Dit is dan hierdie week se les. Baie dankie vir elkeen wat ingeskakel het, wat hierdie deel met ander duimpelknopje druk. Baie dankie leraar Kruik, dat leraar W bereid was om saam met ons die lesie te bespreek. Ons waardeer baie en ons leer baie deur leraar se insig, wat leraar elke keer saam met ons deel. Dankie leraar. Dis 'n voorreg om hier te wees, David. Dankie leraar. Voordat ons dan tot sien sê, kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie dat U U seun gestuur het sodat ons U karakter kan sien wanneer ons van Jesus leer. Soos wat Jesus gesê het, as julle my gesien het, het julle die Vader gesien. En dankie Vader dat U dit vir ons duidelik maak hoe lief U ons het deur U seun. Hemelse Vader, is al wat ons harte kan verander, wat ons motivering kan verander, wat ons die begeerte sal gee om U wil te doen, om U las saam met U te dra vir die redding van siele. Dankie, Hemelse Vader, vir elke week se lessies. Ja, wat ons het getrou sal studeer en deurgaan, want dit bring ons nader aan U, want ons leer meer van U, U groot liefde, en U sorg, en U liefde vir ons. Here, asseblief, geef ons 'n las vir siele, dat ons met vreugde sal uitgaan, en U liefde sal uitdra aan die mense daar buiten. Wees met ons allemaal tot volgende week in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week. God se ryke seën.